Vandaag beginnen we met de hele nieuwe reeks wat rarig een baie groot impact gaan maken. Ik vertrouw die Heere dat levens hierdoor gaan verander. Hierdie reeks wat ons vandaag begin is levensbelangrijk. Partij van jullie dra die merken van oorloë waarin jy was. Partij van jullie dra nog vars wonde van gevechten waarin jy betrokken was. Of jy ken tenminste iemand wat in een oorlog is, of dier een oorlog gekom het, en jy sien die stikke, en jy sien die skade wat gedoen is, hierdie is een oorlog. En die geveg gaan oor jou leven. Want, die Heere se woord sê, die duivel is een mensenmoordenaar. So, die geveg gaan oor jou leven. Ons het een baie, baie werkelijke vijand, wat actief tegen jou leven beplan, wat een strategie het tegen jou leven, wat aanvallen tegen jou loods. Hy val jou emoties aan, hy val jou denken aan, hy val jou huwelik aan, hy val jou kinders aan, hy val jou bediening aan. Elke oomblik, op hierdie oomblik, word daar strategieë beplan teen jou in die duisternis. So, hierdie reek sê, dit stop nou. Ek is nie langer een slagoffer nie. Ek vat die initiatief oor my leven, ek vat die initiatief oor my huis, ek vat die initiatief oor my huwelik, ek vat die initiatief oor my bediening, so. Ja, natuurlijk, as jy dit sê, beteken nie, die aanvallen gaan stop nie. Maar hierdie keer gaan jy reg wees vir die aanval, en dit maak al die verskil. Al die verskil in die wereld, jy gaan voorbereid wees op die aanval. So, van hierdie reeks nummer 1 af praat ons oor hoe om gewapen en gevaarlik te wees, gewaarborg. Hoe kan jy die vijandse aanvallen afweer nog voordat het by jou uitkom en voordat het skade aan jou kan aanrig? Elke week gaan jy een geheime wapen kry, waarmee jy die vijand in sy spore kan stop, om aanvallen af te sny voordat het by jou kan uitkom. Ek gaan jou een gebedstrategie gee, wat jou elke keer as een oorwinnaar gaan laat uitkom. Getekende, specifieke, precieze, gedetailleerde strategieën en gebede wat jou gaan toerus om gevaarlik te wees, zodat die vijand sonder enige twyfel sal weet, jy is nie meer een sitting duck nie, hy is. Maak al die verskil in die wereld. Bid die gebede wat ek jou gaan gee met passie, bid het as jy kan hardop, en as jy rarig effectief wil wees, bid het in die middernacht. So, vandag begin ons by les 1, en ons praat, die hele reeks sy naam is Dress to Impress, Dress for the Occasion. Dit is toch voor die hand liggend, ne? As die mens na baie belangrike werksonderhoud toe gaan, gaan jy toch nie in jou sweetpak nie. As jy oorlog toe gaan, gaan jy toch nie in een overall wat jy natref toe aantrek nie. As jy by die see is, swem jy toch nie in die see met 'n suit aan nie. Ek kom nog uit ou era uit jong, en toe ek een jong pastoor was, het ons een streeksvoorzitter gehad, hy het geglo, die kerkse kleur is swart. En als wat jy aantrek moet swart wees, dis die kerkse kleur, tot sy swembroeke was swart, want dis die kleur van die kerk. Ek het mense op die strand sien rondloop, een pastoor, wat gelukkig nou al dood is, so julle sal hom nie eens ken nie, dan loop sy vrou daar met hoë hakskoene en sy kouse in die wildtuin met kerkklere aan. Dis nie dress for the occasion nie. En ons wil partykeer in battles ingaan, en ons is nie aangetrek vir die geveg nie. Ons is nie toegerus vir die geveg nie. So, ons praat oor die wapenrusting van God, want jou klere verraai jou beroep, jou klere verraai jou persoonlikheid, jou klere sê, het jy respek vir jouself of vir ander, daaroor kan ons baie praat, ne. Hoe lyk mense? Een partij keer as ek in die mol sit, ek sien die mense daar voorbij kom, dan denk ek, hierdie mense het geen respect vir hulle self nie. En as ek sien hoe partij meisies aantrek, het geen respect vir hulle self nie. En partij is slonsig in vuil en gekrekelde kleren. Jou kleren verraai wie jy is. Ons praat oor die wapenrusting van God. Ons begin by Efesiërs 6 vers 10 tot 19, dis die skrif, maar vandag sin is Efesiërs 6 vers 12. En ons lê 'n fondasie. Efesiërs 6 vers 12 gaan oor, wat sien jy? So, jy, as ek jou kan aanraai, moet jy een journaal hou, hou een boek met hierdie reeks, met elke een jou journaal het, die faciliteerders van die groepe, ek wil jou aanmoedig, laat elke een in jou vlijmskerp groep een journaal hou. Daarin moet jy skryf, jy moet skrifte neerskryf wat ek jou gee, jy moet die skrifte persoonlik maak, skryf dit neer.
So, vat nou Efesiërs 6 vers 12, skryf Efesiërs 6 vers 12 neer, dan omring jy 'n sirkel van wie nie jou vijande is nie. En dan onderstreep in die skrif jou 4 vijande. So ek nou vir jou kan sê, maak gou 'n lysie van die persone in jou leven wat jou die grootste moeilikheid veroorsaak, skryf hulle name neer. Of die meest uitdagende situaties in jou leven, skryf dit neer. En as jy die lysie gemaakt het, kyk mooi daarna. Want as jy na hierdie mense kyk, of na hierdie omstandighede kyk, hoe laat dit jou voel? Wat is jou emosie hieroor? Hoe voel jy in jou hart oor hierdie situasie? Vrees, moedeloosheid, kwaad. Daai situasies is oop deure waar deur die duiwel kom om 'n houvast op jou lewe te kry, want daai is nie jou vyande nie. Daai is nie jou probleem nie. So, julle gaan 2 Koning 6 lees vers 15 tot 17, een van my gunsteling skrifte in die Bybel, en dan gaan die hele ding oor, daar's 'n geesdimensie en daar's 'n natuurlike dimensie. En as ek net in mense vaskyk en in situasies vaskyk, kyk ek vas in 'n natuurlike dimensie. Maar daar's 'n geestelike dimensie wat 'n groter werklikheid is as 'n natuurlike dimensie. En as my geestelike oë nie oop is nie, gaan die duiwel my gevangene hou. En ek kan eers loskom in die Here natuurlik, kan ek eers loskom as ek in die gees kan sien wie is aan my kant. Wie veg vir my? So ons gaan 'n klomp goed hieroor praat. Jou werkboekie het baie werk in om te skryf en te bespreek, maar hier is die groot ding. As jy nou weer kyk na jou vyande of na die omstandighede, wat sien jy? Sien jy net 'n natuurlike dimensie, want dit gaan jou bang maak, dit gaan jou negatief maak, dit gaan jou moedeloos maak, of kan jy 'n geesdimensie sien, en kan jy sien dat daar engele is, en kan jy sien dat die Here aan jou kant is, en wie hy is, en wat hy vir jou wil doen. So, ek hoop as jy na vandag sy gesprek, 'n bietjie gaan sit en nadink het, gaan jy 'n hele nuwe perspektief kry, want dis die sleutel, en dan is die gebed wat jy vandag moet bid, en hierdie week moet bid, Here, open my geestelike oë.